Elkrans Mond Buurtwag. Elkrans Mond is vooral bekend voor matriekvakanties, familiekampering, vriendenreunies en hengelverhalen om die kampvuur. Zoals hierdie gewilde oord gegroeid het oor die jare, het die moderne ewels van die grootstede ook aangekruip. Huisbraak en diefstal het hoogtehy gevier, party maande selfs gedraai tot in die 40 sake per maand. Dit is toe dat 'n groepie vrywilligers die reuse stap gevat het uit hulle gemaaksone om die res van die besoekers en inwoners en hulle eiendom te beskerm. Initiatief waar die toekomst van Elkrans radikaal zou verander. Uit blote buurmanskap is daar in 2012 een patrouillegroep van ongeveer 20 lede in die lewe geroep. Paul Venter en sy eggenoot en regterhand Tannie Doreen is steeds pens en pootjies in die middel van die dynamische machine, bekend as Elkrans Mond Buurtwag, en waar hy as voorsitter toesig en beheer toepas. Die buurtwag het beskeie begin, met voetpatrollies met selfgefinansierde hardeware winkelflitse, 6 wildkameras en skokstokke vir selfverdediging. Dit het gegroei na die toonaangevende buurtwag van die jaar titel met 'n beheersentrum waarin 4 55-duim TV-monitors 24 uur vertoon wat deur die netwerk van 24 hoë-definisie kameras vasgevang word. Die teenwoordigheid alleen van so 'n kamerastelsel skrik menige misdadiger af. Die mikpunt is om 32 van hierdie kleurkameras voltyds aktief te laat funksioneer en alle amptelike in- en uitgange te dek. Die kameras het reeds bygedra tot die suksesvolle vervolging van oortreders. Elkrans Mond area word nie meer beskou as 'n brandpunt area tydens Gaanspa, SAPD's en misdaadvergaderings nie. En misdaad is nou so te sê nul. Die kameras het gevaar element verwyder waar ons patrollielede voorheen slegs hul instink gehad het om te beskerm. Die buurtwag beskik ook oor 3 golfkarre wat patrolliediens doen en 1 wat vir instandhouding aangewend word. Die buurtwag werk nou saam met die Gaanspa SAPD en die Oeverbergse distriksmunisipaliteit om 'n verskeidenheid dienste te verrig. Die kantoor is veral goed toegerus om buurtwagvergaderings en polisie inligtingswerkwinkels te hou. Die kameras word hier gemoniteer en dit dien as beheersentrum vir die koördinering van operasies teen misdaad, natuurlike rampe soos brande en vloede en dien ook as 'n verwelkomingslokaal vir nuwe lede en kliënte. Elkrans Mond Buurtwag was die eerste geakkrediteerde buurtwag in die Gaansbaai omgewing en dien as maatstaf vir omliggende dorpe se buurtwagte. Die Departement van Gemeenskapsontwikkeling is 'n gereelde gas en ondersteuner van die buurtwag. Die lede is opgelei om basiese noodhulp toe te pas en het selfs 'n brandbestrydingskursus ondergaan. Elkrans Mond Buurtwag is afhanklik van donasies. Elke sent word van rekening gehou en die state geauditeer. Kliënte word voorsien van gereelde SMS'e wat dien as bevestiging dat hul eiendom besoek en misdaadvry is. Die gerusstelling kos die kliënte minimale donasie, maar verskaf geweldige groot sielsberusting. Ek is Susant Woensdrecht Pason, sektorbevelvoerder van Gaanspaai SAPD en trotse fasiliteerder van hierdie dinamiese buurtwag. Navraag kan gerig word aan Paul Venter by telefoonnommer 072-947-6147 of e-pos uilinwatch@gmail.com.